Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dagsê en hartlik welkom by Frans Kook. Waterblommetjies uit die Boland, waterblommetjies van die Kaap. Maak die bredie net soos in die wynland en sê jy is baie lief vir my voor jy gaan slaap. Maar vir die van julle wat soos ek net kan droom van die mooie Kaap, het my goeie vriend Christo Snyman van die Broers-faam vandag 'n heerlike verrassing. Hy vertel ons hoe om echte Kaapse waterblommetjiebredie te maak. 'N Mens kan nie oor winterkos in die Kaap gesels as jy nie oor waterblommetjiebredie gesels nie. Waterblommetjies word algemeen in die damme en vleie van die Wes-Kaap aangetref en die blomkoppies van die plant is in die winter tussen Julie en Augustus gereed om gepluk te word. Waterblommetjiebredie word dus meestal in die winter voorberei. Maar die lekker is, hier in ons Gauteng gebied, kry 'n mens ook heerlike geblikte waterblommetjies wat jy sommer die hele jaar kan voorberei. Maar hier is Christo se resep. Jy het die volgende bestanddele nodig: 1,5 kg tot 2 kg waterblommetjies, 4 eetlepels sout, genoeg olie, 2 eie gekap, 'n halwe koppie koekmeel, 2 teelepels sout, 'n knippie swartpeper, 1 kg skaapvleis in blokkies gesny. Ek gebruik maar altyd sommer 'n lekker skaapbout, vra jou slagter om vir jou daai skaapbout in blokkies te sny. Dan so 'n halwe koppie witwyn, 'n halwe koppie water, 6 aardappels geskil en in blokkies gesny en dan 4 teelepels suurlemoensap. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Sit die waterblommetjies in 'n bak, sprinkel sout oor en vul met water tot die waterblommetjies bedek is. Laat vir 5 ure in jou soutwater lê of selfs oornag. Spoel nou die waterblommetjies goed onder lopende water af. Skei oortollige water af en hou een kant. Verhit genoeg olie en braai eie tot sag. Skep uit. Voeg nou nog olie by en verhit tot warm. Meng die koekmeel, sout en peper saam in 'n vlak bakkie. Rol die skaapvleisblokkies daarin tot goed bedek. Braai die skaapvleisblokkies bietjies op 'n slag in olie tot lekker goudbruin. Skep uit en braai die volgende hoeveelheid. Wanneer die vleis gebraai is, skep dit weer terug in die kastrol saam met die gebraaide eie. Voeg nou die witwyn en water by. Plaas die deksel op en laat vir 1,5 uur prut. Sit nou die waterblommetjies op die vleis en dan die aardappels bo-op. Voeg dan ook jou suurlemoensap by. Plaas weer die kastrolse deksel op en laat prut vir nog 1 uur. Voeg nog water by indien nodig, maar moenie die bredie roer nie, want dit sal die blommetjies breek. Voeg nog sout en peper by indien jy verkies. En dan sit jy warm voor met wit rys. En daar is Christo Snyman se treffer waterblommetjiebredie resep. Maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad. En laat weet vir ons hoe dit gesmaak. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za en klets ook saam op ons Facebookblad. Baie maklik, jy gaan soek maar net Frans Kook. Stuur ook gerus jou resepte aan resep by franskook.co.za. Goeie nuus, jy kan 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook. Want op Vrydag kom maak ons luisteraars ons kos hier op Frans Kook. En dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep. Dit moet nou 'n nuwe uitgedinkte resep wees met Crown National se produkte as bestanddele en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie, nê? So stuur sommer nou al daardie lekker resepte van julle aan resep by franskook.co.za. Môre is natuurlik my beurt om my gunsteling gereg van die week te deel en ek maak vis en suring pastei. Tot dan, my naam is Frans Swart. Lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.